So wat 49 motors was Dinsdagoggend in 'n gruisame ongeluk op die N12 in Alberton betrokke, nadat 'n vragmotorbestuurder na bewering beheer oor sy voertuig verloor het en teen die ander motors gebots het. Volgens William en Claudie, woordvoerder vir die Ekurhuleni nooddienste, is 3 mense in 'n kritieke toestand na die hospitaal geneem. 6 mense het ernstige beserings opgedoen, maar is in 'n stabiele toestand. 8 motoriste wat in die ongeluk betrokke was, het ligte beserings opgedoen. Volgens en Claudie word die vragmotorbestuurder deur die polisie ondervraag.